Goeiemôre en welkom by ons oggendoordenking weer vanmôre. Ons lees verder uit 2 Konings 6 en ons lees vanoggend tot by die eerste vers van 2 Konings 7. 2 Konings 6 vanaf vers 24. 'N tyd daarna het Ben-Hadad, die koning van Aram, sy hele leer bymekaar byeengebring, opgetrek en Samaria beleer. Daar was 'n groot hongersnood in Samaria. Ja, kyk, hulle het die stad beleer totdat die donkiekop teen 80 sikkel silwer en 'n kwart kap duiwemis teen 5 sikkel silwer verkoop is. Toe die koning van Israel op die stadsmuur verbyloop, het 'n vrou na hom om hulp geroep. "Help, my heer die koning." Maar hy het gesê, "Moet die Here jou nie help nie? Waarvandaan moet ek jou help? Van die dorsvloer af? Van die parskuip af?" Die koning sê toe vir haar, "Wat is jou probleem?" Sy het geantwoord, "Hierdie vrou het vir my gesê, gee jou seun dat ons hom vandag eet. My seun kan ons môre eet." Ons het toe my seun gekook en hom geëet. Maar toe ek die dag daarna vir haar sê, gee jou seun dat ons hom kan eet, het sy haar seun weggesteek. Toe die koning die vrou se woorde hoor, het hy sy klere geskeur terwyl hy op die stadsmuur verbygaan. Die volk sien toe dat hy sowaar onder sy klere 'n roukleed aan het. Hy sê toe, "Mag God my swaar straf as Elisa, seun van Safat, se kop vandag steeds op sy lyf is." Terwyl Elisa in sy huis sit en die oudsis daarby hom sit, het die koning 'n man voor hom uitgestuur. Maar voordat die boodskapper nog by hom aankom, het hy vir die oudstes gesê, "Het julle gemerk dat hierdie moordenaar iemand stuur om my kop af te kap? Wees op die uitkyk. Sluit die deur sodra die boodskapper kom. Druk hom terug met die deur. Is die geluid van sy heer se voetstappe nie agter hom nie?" Hy was nog besig met hulle te praat. Kyk, toe kom die boodskapper al daar aan om op hom af. Die koning sê toe, "Kyk, hierdie onheil is van die Here. Waarom sou ek nog op die Here wag?" Maar Elisa het gesê, "Hoor die woord van die Here. So sê die Here. Môre teen hierdie tyd sal 'n see gesifte meel teen 'n sikkel en 2 see gras teen 'n sikkel verkoop word in die stadspoort van Samaria." Christus, dit is 'n onaangename, 'n wrede stukkie geskiedenis. Ja, die beleg van 'n stad is erg genoeg met al sy vrees aanjaande eienskappe. Dit word vererger deur 'n hongersnood. Maar dit self vang nie die verwoesting vas nie. Hierdie verwoesting lees ons in hierdie verhaal van 'n vrou wat vir die koning vertel het van haar aardige ervaring met haar seun, omdat hulle honger is. Ek wil amper sê, hier sien jy en ek die vernietigende krag van die sonde in hoë definisie, baie helder, baie duidelik. Sonde is lelik, afgryslik, afskuwelik, sonde is 'n monster. En sonde sal dit nie vir jou sê nie. Satan gaan jou en my nie attent maak op die grove gevolge daarvan. Jy net iemand wat jou lief het, sal dit doen. In hierdie gedeelte waarsku jou en my liefdevolle God ons om sonde dood te maak, voordat sonde jou en my en diegene wat vir ons dierbaar is, kom doodmaak. Wat so verskriklik is dat hierdie situasie heeltemal vermybaar was.
Reeds in Deuteronomium 28 is daar uitgewys dat daar 'n oordeel van God oor sy volk gaan kom, oor 'n opstandige volk. Maar daar is ook gesê dat bekering alles sou verander. Hou loop hierdie koning op die stadsmuur. En het blyk dat hy begin bekeer het, want daar was 'n roukleed onder sy kleed. Maar hy het nie voluit berou gehad nie. Daar was geen werklike gebrokenheid vir sonde, omdat die volk die Heilige God bedroef het. Hoe sê ons dit? Ja, seker die feit dat hy net deur die gevolge van die sonde gepla is. Eers toe hierdie vrou hierdie wrede situasie vir hom beskryf. Dan blameer hy en dreig hy soos sy ma Isebel om Elisa se kop van sy skouers te verwyder. Geliefdes, te midde van die verwoesting moet jy en ek nie die belofte van verlossing mis nie. Wanneer hy by Elisa kom, sê Elisa vir hom, maar koning, hierdie beleg gaan eindig, teen môre aand, sê die Here, en die pryse gaan daal, daar sal weer kos wees. Is dit nie 'n baie vinnige en onverwagse wending nie? En tog is dit altyd God se manier. Hy kom bied verlossing van die verwoesting van sonde. Ja, selfs vir diegene wat deur dwelms verwoes is en nie 'n kans sien nie. Selfs vir diegene wat se huwelike verwoes is en dink daar's nie regkom kans nie. Die Here God bied verlossing van die verwoesting van sonde. Maar daardie openbaring van sy genade moet lei tot bekering. Mag daardie openbaring met sy genade vir ons almal lei tot bekering. Kom ons vra vanoggend die Here om ons oë oop te maak om die verskriklike vernietigende krag van die sonde raak te sien, sodat ons daarvan kan draai na die Here van genade en van barmhartigheid. Kom ons sluit ons oë. Onse Vader wat in die hemel is, Here, ons dankie vir die voorreg om vanmôre weer uit u woord te kan hoor. Ja, vanoggend, Here, 'n wrede, 'n hartseer gedeelte, maar 'n gedeelte waar u genade so groot uitspreid. Ja, dit wat die volk deurgaan, was hulle verdiende loon. Daar is gewaarsku. Hulle het afvallig geword en tog kom hy deur die profeet en hy sê, daar is genade, dit sal herstel word. Gee Here dat ek nie sal blind loop deur hierdie wêreld, blind vir die verskriklike vernietigende krag van die sonde nie. Help my, help ons om weg te draai na u, o Here, na u genade en u barmhartigheid. Ons loof u en ons prys u in hierdie dag, want aan u kom toe die lof en die eer en die dank en die aanbidding. In Jesus naam. Amen. Sing vanmôre saam Psalm 126, die eerste en die derde vers.
elkeen 'n geseënde dag hê. Tot ons mekaar môre oggend om 6:00 weer sien. Totsiens.